iets het jy gedoen wat almal nie noodwendig doen nie, maar vertel ons bietjie van jou agtergrond. Ja, ek is hier in Pretoria gebore. Ja? Ek het hier groot geword. Ek was by Hoërskool ATS John Foster hier in die Moot. Toe by die Universiteit van Pretoria gaan swat, bedryfsingenieurswese. Jare in die industrie gewerk en toe besluit, dit vat te veel van my tyd en toe word ek 'n voltydse entrepreneur. Maar dit is nog 'n skuif om te maak. Een dag is jy nog 'n werknemer, die volgende dag het jy nie werk nie. Want dit entrepreneur is mos nou maar so. Kyk, ek het van kleins af, van laerskool, hoërskool, deur universiteit altyd besigheidjies gehad. So, van laerskool af het ons klein besigheidjies gehad, deur hoërskool, deur universiteit het ek reeds my besighede begin waarmee ek ook nou besig is. En ek het net gevoel die werksure op daai stadium het begin maak dat my besighede begin swaar kry. En toe het ek die skuif gemaak.